sonde verhinder gebed. Spreuke 28 vers 9 verklaar: Wie sy oor wegdraai om nie na die wet of Torah te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. Sonde, sinoniem met ongeregtigheid en wetteloosheid, is wat ons van ons Skepper skei. En verbondsgelowiges in Yahushua die Messias kan in daardie struik trap indien hulle nie versigtig en waaksaam is nie. Diegene wat gehoorsaam is, word as regverdig beskou. 1 Johannes 2 vers 29. As julle weet dat hy regverdig is, dan weet julle dat elkeen wat die geregtigheid doen, uit hom gebore is. 1 Johannes 3 vers 7. My kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is regverdig soos hy regverdig is. Einde van kwoterings. Die wat dus nie gehoorsaam is nie, is afvallig volgens die skrif en Elohim luister nie na hulle gebede nie. Spreuke 15 vers 29. Yahweh is ver van die afvallige, maar die gebed van die regverdiges hoor hy. Einde van kwotering. Elohim is nooit te ver om iemand te verlos nie, en hy luister altyd na die wat sy wil doen, maar die ongehoorsames se sondes of oortredinge van die wet skei hulle van Elohim. As jy van iemand geskei is, kan jy daardie persoon mos nie hoor nie. Jy het nie 'n verbintenis nie. Wonder jy soms waarom dit voel of jou gebede teen die plafon vasgaan of dat Vader jou gebede nie beantwoord nie? Jesaja 59 vers 1 tot 2 verklaar: Kyk, die hand van Yahweh is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle Elohim, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Micha 3 vers 4. Dan sal hulle Yahweh aanroep, en hy sal hulle nie antwoord nie, maar hy sal sy aangesig in daardie tyd vir hulle verberg, omdat hulle verkeerde dinge gedoen het. Einde van kwoterings. Wat se raad het die lewende woord vir ons? Spreuke 28 vers 13. Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Einde van kwotering. Bely en laat staan, met ander woorde, ware opregte bekering. Die wil van Yahweh is om sy gebooie te gehoorsaam deur die geloof in Yahshua die gesalfde een, en dan verhoor hy verseker ons gebede. Johannes 9 vers 31. En ons weet dat Elohim nie sondaars verhoor nie, maar as iemand hom vrees en sy wil doen, die verhoor hy. Einde van kwotering. Wanneer ons gehoorsaam is uit geloofsvertroue en liefde vir ons Skepper, sal ons ook wonderlike seëninge ontvang. Een daarvan is in 1 Johannes 3 vers 22. En wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie bewaar en doen wat welgevallig is voor hom. Einde van kwotering. Met dit in gedagte sien ons meer voorbeelde van gebedsverhoring wanneer ons Vader se wil doen. Jeremia 29 vers 12. Dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister. Matteus 7 vers 8. Want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind, en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Matteus 21 vers 22. En alles wat julle in die gebed vra, sal julle ontvang as julle glo. 1 Johannes 5 vers 14. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het,
dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. Halleluja.